weet zoals ik hem aangaan. Oh, dank iedereen. Ons vader. Aanbiddelijke vader. Wonderlijke Heere Jezus, wees meer bekend. Oomblikke soos hierdie as u. Wees meer bekend met hartseer en trane as u. Wie kan trane afdroog soos u? Wie kan harte verander soos u? Wie kan die leemtes vul? Net u kan het doen. En ek is terdee daarvan bewus dat maak nie saak wat ons vandag met die beste bedoeling vir Susan en die kinders en die kleinkinders sê. Dis mooi woorde, dis uit 'n goeie hart. Maar dit kan die leemte nie vul nie. Daarom kan ons maar net vanmôre vir u vra, terwyl ons net vir hulle kon bid en weer bid en nog sal bid, dat u self maar die trane sal afdroog en dat u self hulle teen u sal vasdruk. Ons wil soos haar arm en her onder die arms van Moses ingeklim het, wil ons onder hulle inklim en hulle na die hemel oplig. En ons weet die Here sal die oorwinning behaal. Ek bid Here dat u vanmôre verheerlik sal word deur alles wat moet gebeur en alles wat gesê moet word, dat die Heilige Gees elke oor sal grawe, maar ook die mond wat moet spreek sal aanraak. En dat u verhoog sal word ook daardeur in Jesus se lieflike naam. Ons dank u dat u gehoor het. Amen. Ja, liewe vriende, vir hierdie hartseer geleentheid wil ek u baie welkom heet hier in die kerk en op u wat op die lig ingeskakel is. Mag die Here saam vir ons vanmôre ryklik seën terwyl ons die woord van die Here dan vanmôre gaan bring. Ek wil net eerstens vir Susan en vir Willie en vir Johan en vir al die familie en kinders en kleinkinders uit ons hart kom sê dat wat ek gebid het is waar. Woorde wat ons sê kan nie die seer wegvat nie. Maar Jesus kan, en dit bring ek vanmôre na julle. By daar die goue poort is daar, by die poort is ook vir die bedelaar gesê, goud en silwer het ons nie, maar wat ons het in die naam van Jesus, staan op en loop. En dis wat ons môre vir jou, Susanne, vir die familie wil sê, ons het net Jesus, en dis vir hom wat ons sê, dis hy hou in hom vas, en hy sal vir julle dra. Mag die Here vir julle, vir Susanne, besonder vir jou, na baie jare saam, mag die Here self, jou vasthou in die dag. En dan kom ons staan en sing ons hierdie lied wat teen die bord sal flits. Vraai om maar teen die bord, die woorde sal verstaan, die woorde op die blaadjie en nie die bord gaan verskyn. So kom ons sing hierdie nader my God by u, dan vir kort versies, kom ons sing dit tot eer van die Here. Thank you.
die Here met die deel en ek wil vir u lees 'n baie kort Psalm, Psalm 116. En ons lees die 19 versies wat daar geskrywe staan. Ek het lief, want die Here hoor my stem, my smekinge, want hy het sy oor tot my geneig. Daarom sal ek hom in my dae aanroep. Wande van die dood het my omring en angste van die doderik het my getref. Ek het benoudheid en kommer gevind. Maar ek het die naam van die Here aangeroep. Ag Here, red my siel. Die Here is genadig en regverdig en onze God is 'n ontfermer. Die Here bewaar die eenvoudiges. Ek het swak geword, maar hy het my gehelp. My siel keer terug tot jou rus, want die Here het goed aan jou gedoen. Want hy het my siel gered van die dood, my oog van trane, my voet van struikeling. Ek sal wandel voor die aangezicht van die Here in die lande van die lewendes. Ek het geglo toe ek gespreek het. Ek is diep neergebuig. Ek het in my angst gesê, alle mense is leenaars. Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossinge opneem in die naam van die Here aanroep. My geloftes sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van my ganse volk. Kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Ag Here, sekerlik ek is u knig. Ek is u knig, die seun van die diensmaagd. U het my bande losgemaak. Ek sal u 'n offer van danksegging bring in die naam van die Here aanroep. Ek sal my geloftes aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. In die voorhoof van die huis van die Here binne in jou, o Jerusalem. Halleluja. Ek herhaal weer vir die vers 15. En hierdie vers 15 gaan ek 'n paar keer vanmôre herhaal. En die woorde wat daar tref, hy sê kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Kosbaar is die dood van die gunsgenote in die oë van die Here. En dis waaroor ek vanmôre moet praat, oor die kosbare dood van 'n kind van die Here. Hierdie teks, en daar's baie sulke tekste wat 'n mens in die Bybel kry wat 'n mens geweldig bemoedig en ook aanmoedig. En dis hierdie teksvers wat in 'n mens hart inbrand tot 'n baie groot bemoediging. Veral in tye soos hierdie, dat kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. En toe ek voorbereid, ek baie daaraan gedink, dis so totaal anders as wat die dood van kinders van die Here oor die aardbol in die oë van heersers en konings en in vandag in die oë van militante groepe is. Dis so anders. Jesus sê kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Maar as hierdie gesindheid net deur die eeue ook die gesindheid was van manne soos Napoleon en ander wêreldheersers, Hitler, en ons kan hulle so een na die ander opnoem in ons dag, des te meer wat heidig aan die gang is in Afghanistan, is skrikwekkend dat die kinders van die Here se lewens niks werd nie. So deur die eeue het ons dit gevind, dat hierdie gesindheid nie by mense was teenoor die kinders van die Here, wat die gesindheid van die Here Jesus was nie, en is nie. Deur die eeue was die gunsgenote van die Here gedood, dis nou die kinders van die Here, op die gruwelikste denkbare maniere, asof hulle een of ander insek was, wat nou maar net doodgedruk en uitgebrand moes word. Het hulle nie in Frankryk byna medaljes gedruk, wil ek sê, en feest gevier, toe die Franse hugenote se bloed dik deur die strate van Frankryk geloop het, toe die kinders van God met hulle lewe betaal het nie. Dink maar hoe was die kinders van die Here deur die pausdom en die Romeinse kerk soos diere gejag,
En die honde van die hel op hulle losgelaat met die inquisitie. Denk u dat meer uw kinders van die Here by sy goddelose feestvieringe en aan palle vastgemaakt het, hulle moet teer besmeer het of bestryk het, en hulle moest dien as valkels vir sy partijkie. Geen baar, geen liefde vir die kind van die Here deur die eeuwe gewees nie. Weg met die mense, wat sê hulle is, hulle behoort aan Jesus, dis al van die Bybelse tyd af so. Paulus het met die lasbrief in sy sak gegaan, om allemaal wat aan die sekte van Jesus behoort gevangen te neem, en hulle in gevangenis te brengen. Hy was by, toe Stefanus doodgegooi was met klippe, die eerste martelaar vir die Here Jesus. Hulle was niks, as niks beskou deur die eeuwe, manne en vrouwe, en kinders wat aan die Here behoort het. Die dood van die kinders van die Here het vir hulle niks beteken deur die eeuwe nie. Maar dank die Here, dat daar een tekst in die Bijbel staan, soos Psalm 116 vers 15. Ons koningse hart en sy gesindheid is nie van so aard nie. Maar die bloed en die dood van sy kinders was deur die eeuwe vir die Here geweldig kostbaar gewees. Ons hemelse leier, ons hemelse generaal, ons hemelse vors, en die lewens van sy soldate, van sy volgelinge, baie lief. Ja, as hy toelaat dat een van hulle, een van sy gunsgenote, een van sy kinders hulle lewe moes aflê, om sy ontwil, sal het nooit doelloos wees nie, nooit. Want het sal nooit doelloos afgelê word nie. Daar word gesê dat dit was die bloed van die martelare wat die kerk van Jesus sy fondasie op die aarde gelê het, en dis waar. Dink aan Stefanus, wat ek net nou aangehaal het. Hy sterf as die eerste martelaar, en die Here draai nie sy rug op Stefanus nie. Nee, die Here gee soveel om vir sy kind, die oomblik toe hy met klippe doodgegooi word. Dit was so speciaal dat God aan hom aandag gee, die Here Jesus in sy sterwensoomblik aandag gee aan sy kind, en ek lees in Handelinge 7:56, dat toe Stefanus sy oë ophef, toe sien hy die Here Jesus staan in die regterhand van die Vader, en is opvallend, jy lees nergens dat Jesus staan nie, hy sit aan die regterhand van die Vader. Maar kostbaar was in die oë van die Here die dood van sy gunsgenoot. Soveel so, dat hy opgestaan het, en so speciale aandag aan sy kind gegee het. Ek het gedink, wat was die reaksie van die hemel, toe broer Willie daar die dag sy asem uitblaas. Dit kan die rower aan die kruis, lang in die doodsnikke van sy lewe, en het self herken, ons het dit verdien. Maar hierdie man in die middel het dit nie verdien. En hy sê, Here, dink aan my, as hy in die koninkryk kom. Die Here Jesus het nie eers vir hom gesê, ek sal daar oor dink, of gaan nou iets af van die kruis af, of gaan nou sakramente van wat die aard ook al, maar hy het vir hom gesê, ek gee soveel vir jou om, jy is so kostbaar in my oë, as jy gaan sterwe, dat ek jou vandag saam met my in die paradijs sal neem. Dink maar aan Lukas 16, staan daar geskrywe van Lazarus, wat een bondel swere was, dood van die honger, wat daar by die rykman se poort gelê het, en die oomblik toe Lazarus sterf, toe neem die Here notisie van hom, en die engele dra Lazarus weg tot in die heerlikheid. Want kostbaar is in die oog van die Here die dood van sy gunsgenote. As ek die verhaal van William in Numeri 23 lees, waar hy sê, laat my sterwe die dood van die opregte,
dan moest William iets gezien het, wanneer een gunsgenoot van God gesterf het. Hoekom sê William dit? Ek sê weer, dan moet zekerlijk voordeel in gewees het wat hij gezien het, als zo iemand sterven. En hoe weet jy net, God dank dier die woord, dat is een voordeel. Dat is iemand in wie zijn oe die dood kostbaar is. Als ik daar op mijn sterfbed lê, alles niemand bij mij niet, omdat hy vir my omgee, sê daar. Daar is een opstanding tot die eeuwige lewe. Daar is die heerlijkheid van die hemel en die Heer is die teenwoordigheid vir eeuwig en vir altyd. Ek sê weer, daar is een voordeel om als een gunsgenoot van God te sterven. Daarom roep hy, laat my sterven, hierdie Bilam, die dood van die oprechte. Ek geloof dus ook om elkeen van, dis hoe elkeen van ons dat sal wil sterven. Ek kon nie anders om toe ek hier voorbereid te dink die voordeel as een gunsgenoot van God sterven. Om te dink aan my eepa wat ek die jaar na matriek, na al 6 jaar wat hy siek is, 4 jaar bed lê, aan die dood moes afgee. Ek gaan alles uitlaat, maar net die laaste sê, na het hy ons allemaal gegroet het, een vir een. Luister die voordeel. Toe sê hy, tot ziens julle, hier kom Jesus nou. Dis een voordeel. Dis een voordeel. Kostbaar is die bloed en die dood van een gunsgenoot vir die Here. Vir hom wie sy geduld eersdaags gaan opwees en in die bloed van sy gunsgenote gaan wreek. Een mens sal weet dat sy God, een levende God, wat alles gesien het. Want elke kind van God wat sterwe is kostbaar in die oë van die Here. Maar tot hiermee spreek hier die tekst ook, want ons het ook maar sieninge en waarderinge vir die dood, wat ons nie altyd aan dink nie, of wat nie altyd makkelijk is nie. Want sien, ons het die kinders van die Here lief. En ons het dierbares, ons dierbares wat aan die Here behoort, het ons opreg lief. Daarom kan ons geneig wees om maar na die dood te kyk net as 'n geweldige verlies en dit te beskou as 'n verlies. As ons kon, dan sou ons graag die dood wil voorkom vir elke dierbare van ons. Terwyl ek voorbereid ek dan gedink, broer Willie en Susan was baie langer getroud as ek en my vrou, by ons is 47 jaar. En ek het gedink as die raak kom haal, dit sal zwaar wees. Ek sal al graag nog by my wil hê tot by die wederkomst van Jesus. En as dit in ons mag so wees, sou ek graag ook vir haar met onsterflikheid wil bekleer reeds hier op die aarde. Omdat sy vir my kostbaar is. En so voel ons allemaal oor broer Willie wat heen gegaan het. Paul, Susan, jy die kinders. Maar die dood van een gunsgenoot bring een diepe rouw en droefheid en baie keer dryf dit die mens tot murmurering. Maar o, dit moet ons weet. En luister mooi wat ek sê, dat terwyl dit vir u en vir my droefheid is, is dit vir Jesus vreugde. Is dit vir hom blydskap. Want het jy al geluister wat of gelees wat hy sê in Johannes 17 vers 24, as hy bid, en sê, Vader, ek wil dat waar ek is, komma, hulle, my kinders, my gunsgenote, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees, so dat hulle my heerlikheid kan aanskou wat u my gegee het. En elke kind van God wat sterf,
word hierdie gebed geantwoord. Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat U my gegee het, ook sal wees, dat hulle kan wees wat ek is. Daarom sê ek, vir ons is dit droefheid, maar in die hemel is daar vreugde. En Johannes in Jesaja 53 vers 10 tot 11 staan hier die woorde, maar dit het die Here behaag, dis nou God, om hom, Jezus, te verbrysel. Hy het hom krank gemaakt, as sy siele skuld of al aangebied het, sal hy een nakroos sien. En hy sal die dag verleng en die welbehaag van die Here sal weer sy hand voorspoedig wees. Hoorde wees die moeitevolle lyde van sy siel, sal hy sien en versadig word deur sy kennis van my knig Jesus, die regverdige, baie regverdig maak, en hy sal hulle skuld dra. Hoekom? Ek gaan 'n nakroos sien, ek gaan sien die moeitevolle lyde van my siel, die dag as ek hulle na my toe vat. Blydskap, vreugde, ongekend in die hemel. En daar staan in die Bybel, daar is blydskap voor die engele van die Here oor een sondaar wat hom tot God bekeer. Ja, ons is in droefheid en ons is reg om in droefheid te wees. Maar daarom is dit vreugde. Daarom is dit blydskap. Ja, smarte is smartvol in ons oewe, maar in sy oewe is dit kostbaar. Wat nog, want, hoekom sê ek dit? Want nog een erfgenaam van die hemel het sy besit en het sy erfporsie in besit geneem. Nog een erfgenaam van die hemel. Jezus nie vir jou vir my gesê, hy gaan vir ons plek te bereik. En as hy gegaan het, dan kom ons haal met die wederkoms. En ons weet ook met die dood, daar is een plek bereik. En die Bybel sê, ek is hier net een aardbewoner, ek is net een bywoner, ek woon net in een tent. Paulus het gesê, as hier jou aardse tentwoning afgebreek word, want ek een huis nie met hande gemaakt nie, eeuwig by die Here. Hoor my as ek vanmorgen sê, daar is blydskap in die hemel. Toe wil die grobler sy erfporsie in besit kom neem. Want kostbaar is in die oog van die Here die dood van sy guns, van sy gunsgenoot, van sy kinders. Trane word ons gegun. Maar ek het besef, terwyl ek voorberei het, trane moet glinster in die strale van geloof en hoop, dat Jesus ook my binnenkort gaan kom haal. Het sy dier die wederkoms op dier die dood, en dan sal ek ook my erfporsie besit neem. Jesus het ook geween, maar nooit het hy gemor of gekla, en ons mag ween. Maar in Tessalonisense 4:13 sê nie soos hulle wat geen hoop het nie. Ek sê weer, een my trane moet glinster deur die beloftes van God, wat op dit straal in geloof en hoop. Ons mag nooit vergeet, daar is groter rede om, tot vrede, tot vreugde, as rede tot droefheid. Wanneer een gunsgenoot, een liefling van die Here, huis toe geneem is. Dat is voorwaar versekere hartseer geleentheid waar ons bijeen gekom het om finaal op die aarde afskeid te neem van een dierbare eggenoot. Het hier achter gelees. Afskeid te neem van een wonderlijke pa wat die pad van God geloop het. Afskeid te neem van een oupa wat liefde kon uitdeel. Afskeid te neem van een vriend, een medekind van die Here, een medegeroepene, dis hartseer.
En ik weet zekerlijk, Willie Dominee, Willie was niet volmaakt zonder fouten en tekortkomingen niet. Dat kan baie gesê, positief en negatief. En soos die rest van ons, was het ook met zijn leven so, want hij het ook maar geworstel met zekere vraagstukken. Hij het ook geworstel met kinders, met kleinkinders, met familiese problemen. Hij het ook daarmee geworstel. Hij het ook frustraties beleven van een rits dinge, van gemeentelede. Sy kinders en sy kleinkinders en gemeentelede, sy name, het hy verseker oor sy lippe gelat spoel, dit het voor die troon van God opgedoem, toe hy vir hulle gebid het. En soos ek hom geken het, het hy nie een van julle kinders of kleinkinders of familie oorgeslaan nie. En die gebede word opgevang, sê Openbaring 5 vers 8, en het dien as een lieflike geur voor God. Die leemte is daar, die leemte is daar, iemand wat vir jou kon bid, is weg. Daarom dan die hartseer, daarom die traan en daarom die rouw by die geleentheid. Want ons weet, afskeid is nooit aangenaam, en dit bring altyd die gevoel van een verlies, van een finaliteit, en dit bring seer, wat jy nie aan ander kan verduidelik nie. Maar Godse woord leer ons, dat hy dit duidelik die pad, wat elk een van ons sal moet stap. Een of ander tyd, want daar staan geskrywe, Hebreërs 9:27, net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe, daarna die oordeel. Daar staan in 1 Samuel 20:3, wat David vir sy vriend Jonathan sê, so waar is jou siel leef, daar is maar een tree tussen my en die dood. En Jakobus kom vat het samen, Jakobus 4:14, en hy sê, hoedanig is julle lewe, het is toch maar net een damp wat verskyn, kort tydjie verskyn, en daarna verdwyn het, aan die dood kan u en ek niks doen nie. Maar hoe ek die dood tegemoet gaan, dan kan ek iets doen. Want daarvoor het Jezus met sy lewe betaal. Die Heere het in sy liefde, in sy almag en sy genade, vir ons geliefde, Willie Grobler, 74 jaar gespaar, waarin hy en sy mekaar leer lief kry het. Ek het dit hier achter gelees, op die blaadjie. 74 jaar was sy kinders om kon leer lief kry en sy liefde kon belewe, kleinkinders. Dit het ook die Heere behaag om hierdie bepaalde dag wil jy toe te vat. Ek dink dis een wonder, boe wonder van die eerste ding het my beroerte gewees jare terug, het ek gewonder hoe lang nog probeer het. Maar God het hom gespaard tot 74. En toe sê hy, kom my kostbare guns genoot, kom huister. Wat bedoel die Heere met die guns genoot? Ek gaan nie daar op praat, maar wil ek net noem, weet jy, die Engels praat van een saint. Toe gaan lees ek in die Amplified vertaling sê, the godly ones, hulle is kostbaar vir God, the godly ones. Die Afrikaans het een ander uitdrukking, die heiliges, hulle wat een kant gesit is vir Jesus. Hulle is vir hom kostbaar. As die Heer praat van een gunsgenoot, is dit daar die persoon wat vergifnis by die kruis kom kry het. Wat weet God het my van my sonde gereinig deur die bloed van sy seun. Ek weet ek die gees van God getuig saam met my gees dat ek kind van God is. En ek weet dat ek uit die modder uitgehaal is en op die rots Jesus geplaas is. Ek weet dat ek een nieuwe lewe het. Dis een gunsgenoot van God. My woorde, ek gaan het aan die einde weer verhaal. Is jy seker, jy is deel van die gunsgenoot van God?
Die vraag van ons wat achterblij is, wat is kostbaar, wat is wonderlijk en heerlijk aan die dood van Godse gunsgenoot, en ek wil drie baie kort gedagtes net in die midde los. Die dood van Godse gunsgenoot is kostbaar, omdat hulle verlos word van die aardse strijd, van bekommernis, van pijn, van zonde. Ek lees in Psalm 116 vers 1 tot 3 net weer vir jy, sê ek het lief, want die Heere hoor my stem, hy het my smeekinge, want hy het sy oor tot my geneig, daarom sal ek om in my daar aanroep, bande van dood het my omring, angste van die doderik het my getref, en benauwdheid en kommerd ek gevind, want hy het my siel gered van die dood, my oog van tranen, my voet van struikeling. Ek het in my angst gesê, alle mense is leenaars. Die dood van Godse gunsgenoot maak ons los van hierdie dinge. Baie duidelik sien ons dat die omstandighede wat deel is van die mens sy lewe op hierdie aarde. Daarvan kom God jou losmaak. Psalm 90 vers 10 sê die dag van ons jaar en daarin is 70 en ons sterk is 80. Maar die uitnemendste daarvan is moeite en verdriet. Hoor die waar nie taal die Heere mens uit, as hy jou die dag omhaal, sê gunsgenoot. 2 Korintiërs 4 vers 16 tot 18 sê, daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlijke mens ook, as ek kyk hoe dat Willie gesukkel het met sy gezondheid vir baie jare, daarom gee nie moed op nie, al vergaan my uiterlijke mens, nogtans word my innerlijke mens dag na dag vernuwe, want ons ligte verdrukking, wat vir 'n oomblik is, hier op die aarde, werk vir ons alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid, omdat ons nie let op die sigbare nie, dinge nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Dit laat die traan glinster soos 'n diamant. Wat as God sy gunsgenoot kom haal, dan word die onsigbare sigbaar. Die tydelike word verruil met die ewige. 2 Korintiërs 5:1 sê, want ons weet dat ons aardse tentwoning afgebreek word, dan het ons 'n gebou van God, hy is nie met hande gemaakt, die ewig in die hemel. Hierdie wereld het geen blijvende vreugde of blijdskap nie, of geluk, of niks wat jy dan kan koppel vir die kind van God nie. Ek wil het vanmorgen onomwonde sê, as jy vanmorgen nog lief is vir die wereld, as jy bang is vir die dood, as jy bang is vir die wederkoms, dan is dit omdat jou hart nog nie daar is. Hoor wat ek sê? Want waar jou skat is, sal jou hart ook wees. En dis wat Paulus geleer het. En dis wat Willie geleer het en verkondig het. Van die sondeval af tot op hierdie dag, waar die kind van die Heere van alle kante verdruk. En tot by die wederkomst gaan dit al veller word, meer as wat ons kan droom. En ons voel om thuis die kind van die Heere, die ware kind van die Heere, die ware gunsgenoot van die Heere, voel om thuis in die bose wereld met al sy sondes en ellende en hartseer. En die ware gunsgenoot van God, die kind van die Heere wat gereed is vir die komst van Jesus. Hy roep, kom Heere Jesus, kom spoedig Heere. Want ons is nie meer lis vir jou aarde met sy gemors nie. Ons verlang om by u te wees. Die dag as God sy gunsgenoot sterf, is alles op die aarde verby. Die geestelike stryd is verby. Die stryd met sonde is verby. Die stryd in my lichaam en in my vlees is verby. Die trane is verby. Die misverstande, die verskille, die regte, die vir die nachte van worsteling daarmee is verby. Die pijn in die siel oor die sondige mens is verby. Die pijn oor die familielid wat die pad van
God nie beloof nie, een seun, een dochter, een kleinkind. Is voorbij. Al wat voorlees die heerlijkheid saam met Christus. Paulus skryf in 2 Timoteus 4 vers 6 tot 8, want ek word al reeds as een drankoffer uitgegiet. Hy het baie slaag gehad, hy het nacht op die see deurgebring na die boot, na wrak. Hy was geslaan, hy was gespot, en dan sê hy, word uitgegiet, en die tyd van my ingaan is nabij. Ek het die goeie strijd gestrek, die wedloop volendig, ek het die geloof behou. En verder is my weggeleid die kroon van gerechtigheid, waar die Heere die regverdige rechter my in die dag sal gee. En nie aan my alleen nie, maar ook aan allemaal wat sy verskyning lief gehad het. Jy sien die dood van Godse gunsgenoot in die tweede plek is kostbaar, omdat die laaste vijand die dood oorwin is. Ek los lees in 1 Korintiërs 15 vers 54 en verder is hy, want hy die verganklike met onverganklik beklees en nie die sterflike met onsterflikheid beklees, dan sal vervul word die woord wat geskryf is, die dood is verslind in die oorwinning. Dood, waar is jou engel? Waar is jou angel? Doodryk, waar is jou oorwinning? Die angel van die dood is die sonde en die kracht van die sonde is die wet, maar God sê dank wat ons die oorwinning gee deur ons Heere Jezus Christus oor die laaste vijand die dood. Die laaste vijand wat oorwin moet word is die dood met al sy akelighede, wat so deel van jou my lewe is binne. En luister wat ek vanmorgen vir jou sê, van die sondeval is die dood deel van elke mens se lewe. En net Jezus kan hy die dood oorwin en jou die eeuwige lewe gee. Net Jezus. In die deesnee mens is die dood iets onzeker. Hulle vrees. Maar vir die kind van God het die waarheid waarin kan vasthou, my kind. Het is beter dat jou huis toevat. Het is baie beter by my. Vir die kind van die Heere behoort het iets kostbaar te wees. Het is maar net die laaste deur waardoor ons moet gaan. Ek wil het anders sê, dis net die laaste hekkie wat ek moet oorkom. Ek lees vir die 1 Korintiërs 15 vers 19 en verder, as ons net vir die lewe op Christus hoop, is dan is ons die elendigste van alle mense. Maar nou, Christus is opgewek in die dode, hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het, want soos hulle allemaal in Adam sterwe, soos hulle ook allemaal in Christus lewend gemaakt word, maar elke in sy eie orde, as eersteling Christus, daarna die met aan Christus behoort by sy koms, en die laaste vijand, vers 26, die laaste vijand wat vernietig word, is die dood. Ek kan ook 1 Korintiërs 15 vers 53 tot 57 gaan lees, want hierdie verganklike moet met onverganklikheid bekleed word, en hierdie sterflike met onsterflikheid bekleed word, en wanneer hierdie verganklike met onverganklik beklees, en hierdie sterflike met onsterflikheid beklees, dan sal vervul word, wat die woord geskrywe staan, die dood is verslind in die oorwinning, dood, waar is jou engel, jou angel, doodryk, waar is jou oorwinning, God het ons laat oorwin, deur Jesus, ek herhaal hierdie tekstverse, dat dit in jou hart inslaan, weet jy, broer Willeus, oor hierdie laaste hekkie, daar die aand, die saterig aan sy krijg is, toe hulle sê hy is huis toe, toe vat hy die laaste stapie oor die laaste hekkie, die laaste hindernis, hekkie op hierdie hindernisbaan, veilig in die skadu van sy van Godse vleuels, geen vrees vir die doodsdam meer nie, geen gedachte aan daar die dag wat nog wat voorleen nie, geen letsel van die sondeval wat oorgebleid nie, nee, verheerlikte, pynloose, kommerloose lewe in die heerlikheid saam met Jezus Christus, God sy dank, wat ons deur Jezus laat triomfeer. 1 Johannes 3 vers 1 en tot 3 sê, kyk wat die groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God gedoen kan word, as jy tot God bekeer het. Om hierdie rede ken die wereld ons nie, omdat dit hom nie geken het, die geliefdes,
Nou is ons kinders van God. Is nog nie geopenbaar wat ons sal wees, maar ons weet dat ons as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself van soos hy rein is. Ek het vanmorgen vroeg daar gedink, en ek sing daar die koorkie uit my hart, O, maak my rein, O, maak my rein, want voor u troon moet ek verskyn. Stuur toch op my die luiterings gloed en maak my rein deur Jesus bloed. Dat ek die mooi so, wanneer ek oor die laaste hekkie gaan, die mooi so uit sy mond kan hoor. Die dood van Godse gunsgenoot is kostbaar, omdat dit die heerlikheid saam met God nou bewerklik het en vir ewig hulle deel is. Die Bybel leer ons dat die Here gee ons by weergeboorte die ewige lewe. En hoe sê hy, hulle sal nooit weer verlore gaan tot iemand, sal op niemand sal hulle ons uit sy hand uit kan raak nie, niemand nie. As ek die woord reg verstaan, het ons die ewige lewe al reeds by die wedergeboorte begin, en verlaat ons eindelijk maar net hier die land van die dooies, wanneer ek sterf en oor die laaste ek gaan, om vir ewig by die Here te wees. Johannes 14 vers 1 en 3 tot 3 sê, julle laat julle hart nie ontstel wees nie. Glo God, glo ook in my, en hy is van my vader is daar baie wonings, as het nie so was, hy is ook het vir julle gesê, ek gaan om vir julle plek te bereik. Hy het vir die disciples gesê, eindelijk die engele vir die disciples, Handelinge vers 11, toe hulle na die hemel sien, hoe Jesus weggevaar word, toe sê die engele, hier die Jesus, sal net so kom, soos hulle na die hemel sien weggevaar. En dan vat hy my toe, dan vat hy my toe. Jy kan op Mark 21 vers 1 tot 7 gaan lees, ek haal net gedeeltes aan vers 4, en God sal al die trane van hulle oor afwee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook nie droefheid nie, ook nie geween nie, en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het voorbij gegaan. Hy wat oorwin sê vers 7, sal alles beerwe, en ek sal vir my God wees, en hy sal vir my een seun wees. Ek sluit af, Spurgeon vertel, daar was een Walliese vrou wat bezig was om te sterwe. En toe sy aan hier op die einde van haar lewe gekom het, het haar predikant haar gaan besoek en toe vraag vir haar. Hy sê, dear sister, are you sinking? En hulle sê, Spurgeon sê, sy het met al die kracht wat sy nog in haar kon gehad het, by mekaar gemaakt. En toe sê sy, pastor, sinking? Sy het vir haar gevraag, sinking? Did you ever know a sinner to sink through a rock? Ek wil het raak. Did you ever know a sinner to sink through a rock? If I had been standing on the sand, I might sink. But thank God, I am on the rock of ages, and there is no sinking there. Nou sien ek daar, ek is klaar vriende, die vraag aan u my vanmorgen, are you on the rock? Are you on the rock? Or on sinking sand? Net Jesus kan op die rots spring. Waarop baseer jy jou hemel toe gaan? As dit nie op Jesus is nie, dan jy niks. Ek wil het weer in Engels herhaal. Have you ever seen a sinner sinking while on the rock? If I was on sand, then I would have sink. I was sinking. But never
when I stand on the rock, can I sink? O kostbaar tussen die oor van die Heere, die dood van sy guns geloof. Tel jy, elke keer met na my nou luister, in die kerk of oor die lig, tel jy, omdat die guns genote van God, omdat jy Jesus toegelaat het, om jou kind van God te maak, want jy is dit nie gebore nie. Omdat jy hom toegelaat het in jou lewe, die jou sonde vergewe het, hy ook die getuienis gee dat jy sy kind is. Dis die guns genoot van die Here. Ek is klaar as ek sê, mag die Here gee, dat elk een van ons wat vandag by die begrafenis is, aan die einde van my lewe, van ons lewe sal kan sê, ek dank God, deur Jesus, wat my laat oorwin deur Jesus, dat ek guns genoot van God geword het. Amen. Kom ons bid ons af. Ons bidderlijke Vader, ek weet een ding, dat ek die verantwoordelikheid wat jy my gegee het, kon afhandel deur die wonderlike Heilige Gees se genade en krag alleen. Nou Vader, sal u nie deur die Heilige Gees die saad vat, dit laat ontkiem, zodat elk kind van ons wat vandag gehoor het, by die punt sal kom waar ons kan sê, daai dag, daai oomblik, ek weet dat ek weet. U het nie verniet in die Bybel het opteken, in 1 Johannes 5 vers 13, waar hy sê, ek skryf u die dinge aan julle, so dat julle kan weet, dat julle die ewige lewe het. O, ek kom pleit by jy. Die bekeringsgenade vir iemand, wat vanmorgen nie sekerheid het in sy verhouding met u nie. Dankie dat u nou self oorneem wat ek nie kan nie, en word u verheerlik in Jesus' lieflike en goddelike en aanbiddelike naam. Amen. De vrienden, ons die principaal van die kweeskool is ook lid van die moderatuur vraag. Hy wil net namens die moderatuur een paar woorde kom spreek. Die meer asseblief, die baie wel. Susan, familie, Willie, Johan, prachtige kinders en allemaal wat hier is, het is my voorreg om vanmorgen by die geleentheid dan nou namens die moderatuur en ook sommer dan namens die kweekskool ons innige sympathie en meegevoel aan julle te betuig. Ons het dit al reeds gedoen deur oproepe en gesprekke, maar mag die Here vir julle werklik versterk en vertroos. Nou jou maatjie is nou in die hemel, Susan, maar jy gaan daar die maatjie weer sien. En dit is ons dominee Daniël ook vir ons hier baie mooi uit die woord het aangehaal het, dat ons treur nie soos die wat geen hoop het nie. Die gebed van ons hart is, en ek wil regtig aan namens die moderatuur sê, is dat die Here vir julle elkeen sal versterk, dat die Here vir julle sal deurdra, want daar sal daar kom waar die gemis geweldig is. Ons leef nou in tye waar die dood so 'n geweldige werklikheid geword het, en so naby aan baie mense gekom het. En ek kan maar net dink hoe mense treur. En dit gaan julle lot ook wees. Die treur, die gemis, maar die Here sal versterk. Ek wil net Psalm 92, ek wil net 'n vers of twee net vir u lees, want dit, as ek aan broer Willie dink, dan dink ek aan hierdie verse. Wat sê dat, en my oog sien met welgevalle neer op die wat my voorlê, my ore hoor van die wat teen my as kwaaddoeners opstaan.
Dit is die een kant en dan hierdie kant, wat ook nie Dani ook so mooi in die woord en die boodskap vir ons uitgelig het. Die regverdige sal groei soos 'n palmboom. Hy sal opgroei soos 'n seder op die Libanon. Geplant in die huis van die Here sal hulle groei in die voorhoewe van onze God. In die grijze ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Hulle sal vet en groen wees. Wonderlike vrug van sy lewe, om te verkondig dat die Here reg is, my rots, en aan hom is geen onreg nie. En julle sit hierso vandag as deel van die vrug van sy lewe, die vrug van sy gebede, en oor die jare die vrug van sy bediening, sy prediking, en hoe dat hy met mense gepraat het, en hoe dat hy met mense gewerk het. Oorals is daar vrug, en daar die vrug is gedra tot in die grijse ouderdom, want Willie was ons maar altyd half, altyd grijs. Ja, so, ek het Willie leer ken, en ek het nou so paar statistieke hierso, ek het hom leer ken in 1989, nou, as my records reg is, dan is broer Willie, sy georden in Kaartenwil, 1986, dit is een hele paar jaar terug, ne? Voordat hy in 86 daar by Mabel Hall ook as student gewerk het, en in 86 is hy georden, en in 89 was jy in Warmbad gemeente, en daar het ons mekaar ontmoet. En hoe weet ek dit? Want my seun is 30 jaar oud, en daar was sy begin gewees. So ons weet al hierdie ding, en ons het wonderlike tye daar saam beleef, en daarom toe ek hoor dat broer Willie hemel toe is, het ek gesê, ons wil graag ook hier so saam wees met julle. Ek het vir Willie leer ken as een netjiese man, en jy het om netjies gehou. Ons het vir Willie leer ken as een toegewijde man, as oorgegee aan die Here, lief vir mense, lief vir die gemeente, lief vir die kerk, lief vir die waarheid, wat gestaan het vir wat reg is, wat opgestaan het teen wat verkeerd is. Ons het vir Willie, en ek het vir Willie so leer ken, en almal in die kerk het om so leer ken, en het om waardeer as hierdie toegewijde man wat oorgegee was. En Susan, jy het agterop gestaan, en ek dink dat as ons as moderateur iets wil sê, dan wil ons vir jou sê, ons het ook hierdie jare raak gesien, en die kerk het raak gesien, en die gemeentes het dit raak gesien. En ja, daar het ons ook die kinders leer ken, Johan, was nog sommer so een tienerseun gewees, en Willie was nou al uit gewees toe nou, en Johan was nou sommer nog so lekker windie gewees, en dis nou voor hy nou vir Laurika begin lastig val het natuurlijk, en hier sien ons ook die vrug daar van die prachtige kinders en so, so die lewe het vrug gedra vanaf broer Willie af ook, en ons is so dankbaar daarvoor. In 89 was hy Warmbad, in Ede 90 Palaborwa toe, en ek onthou nog die woorde wat broer Willie van my gesê het. Ek het om een dag gevra, dominee Willie, want onthou, ek was toen nog een jong student, sal jy ooit hier wereld Warmbad weggaan, want hy het baie geniet, die hele het baie geniet, en ek onthou die dag wat hy gaan bosvarkes skiet het, en golf gaan speel het, en ek het my net altyd saam gekarm, want ek het niks van dit geweet nie, maar hy het my verdra om my saam te vat, hy noem Nico. En toe sê ek vir hom, dominee Willie, sal jy ooit een dag hier wil weggaan? Toe sê hy, wel as ek hier moet weggaan, met hy varkhonde praat. En toe hy nou later weggaan, toe het ek om gebeld en vraag vir hom, wat het hy varkhond gesê? Toe sê hy, nee, die Here het gesê. En dit is ook om, ek weet, hy het altyd na die stem van die Here geluister. In 91 Palaborwa toe, in 93 Kimberley toe, en vandaar het hy ook begin sikkel met sy gezondheid, en hy was so vir 18 maanden uit as ek reg is, toe hy met sy gezondheid gesikkel het, en in 2002 Potchefstroom toe, tot daar by 2006, ja 2006, ja in 2006 Nylstroom toe, ne? En daar geëmeriteer 2012, vandaar het hy aanhou uithelp, want broer Willie het altyd, hy wil altyd uithelp, en hy wil altyd preek, en hy wil altyd in diens wees van die Here, en dit is waarvoor ons hom sal onthou, en mag die Here hierdie mooie gedagtes wat ons allemaal van hom het, in ons harte bewaar. Baie sterkte,
en baie seën vir die pad vorentoe ook vir julle. Baie dankie dan Jurg. Ja, as het ons omgeken, is het tong in die kies wat ek sê, een bosvark en een rooibok kan een verskil maak in jou kies. Die jachtveld broer. Maar hy sou nie daarvoor val, nee, dit weet ek. Trojan, jy wil die bedankings doen asseblief. Baie dankie vir elkeen wat vandag hier so is, ons eer die Here. Vir 74 dag besonderse mooie jare. Ons wil graag dankie sê vir ER24 met hulle by diens wat hulle gelewer het die dag toe ma en pa hospitaal toe geneem is. Vir Mel, en daar was toe ons en ja, kon wees nie. Vir die sorg van die kliniek en die staf wat prachtige werk gedoen het, die dokters wat hom goed verzorg het, vir Kaltenwil gemeente, en ons sê baie dankie vir dit rechtsplan vandag, en die bystand wat julle vir oor die afgelope paar jaar gebied het, vir Erika en vir Anton, wat hulle bygestaan het ook in die tyd van die siekte, vir Oomie Daan, baie, baie dankie vir die woord, ek eer die Here. Wat ek vandag geweer het. Jezus is by elke ander begrafenis nie. Maar hy het geleef. Dank jou dan vir die woord. Dank vir jou gewilligheid. Ons eer die Here daarvoor. Vraag Bob wat baie goed verzorg het en alles vandag vir ons gereed het. Baie dankie daarvoor. Vir elkeen wat hier so is, dankie dat jy so ver gereed het. Om saam met ons te kom deel. En ons laatste afscheid. Van die Here. Al die Here. Verhandel nie wat die blomme op ons gedoen het. Baie dankie. Vertrouw dat het vir ons help met die video opname. Baie dankie. En dan twee gesinne wat wonderbaarlike werk van my ouders gedoen het, van Pieter en Tannie Sylvia. Dankie vir julle omgee. Dankie dat ons kan weet, pa, dat is veilig gewees by julle. En ma is nog steeds. En dan Ben en Pietro. Was nie woorde om te kan dankie sê vir alles wat julle vir hulle beteken het. Ek wil amper sê vir broer en suster wat ons het, wat vir hulle net so lief is wat ek en my broer vir hulle is. Baie dankie vir julle toewyding en dankie wat ons hierdie dag met julle kan deel. Dankie. Baie dankie. Nou, het is altyd moeilik om so bedankings te doen. Vriend, in die volgende reeling, ons gaan nou staan en dan gaan ek die begrafenisbrief lees en dan gaan ons die slotlied sing terwyl ons staan en dan gaan ek die draers vra. Wat ek gaan hulle name lees en soos wat ons hulle name lees, gaan hulle asseblief saam met my en ek dink die begrafenisvereniging voor die kansel verskyn en dan gaan ons allemaal uitstap saam tot by die lijkswaa. Dan draal in die rechter, het ons gevoel dat het maar saam stap, en by die lijkswaar sal ons allemaal net staan, en dan gaan ek net een gebed doen, en dan gaan die lijkswaar vertrek,
en dan word jy uitgenooi terug naar die saal toe, daar is die kopie thee en wat ook al, wat jy saam met die familie kan kom geniet. Kom ons staan, dan lees ek die begrafnisbrief. Dit was die Heerese wil om van ons weg te neem, my echtgenoot van buitens 54 jaar, 18 September. Ons pa, opa, opa Groentjie, broer, familie en vriend, Willie Grobler, op die ouderdom van 73 jaar, 11 maanden en 28 dae. Ons dankie Heere vir sy lewe, die betrede Susan, kinders, kleinkinders en achterkleinkinders, familie en vriende. Kom ons sing hier die lied, dat weet jy die bord sal flits. Ons sing dit in die nieuwe versie, soos wat dit al sal verskyn gesang kien. Goddelike Vader, die Heere Jezus het gebid op die berg van verheerliking, Vader, verheerlik my met die heerlikheid wat ek gehad het toe ek by u was. Ons wil bid, Heere, dat u, Vader, die Heere Jezus, met hierdie verligting en so sal verheerlik, wanneer een siel, wanneer ons allemaal omdraai, ons opnuut aan die Heere te kom toe vertrou. Dankie dat u so liefdevol is, dat u ons lief gehad het met 'n liefde wat ons nie altyd verstaan nie. Het ons minder toegereken is wat ons verdien en dan sê ek vergewe jou. U gee ons mag om kind van God te word deur die kruisdood van Jesus. Ons dank God ons Vader wat ons verlossing geskenk het deur Jesus. Ons aanbid U vir die krag van die bloed, die krag van die kruis, die krag van die verlossing. En ons aanbid U dat ons vir hierdie oomblik vir Susan en die kinders kan bid, en vir die kleinkinders en vir al die familie, dat U hulle sal toevou in die arms van liefde, en dat U vir hulle sal oplig, bokant alle omstandighede en moeilike dae wat voorlê. Want die toets kom nou, wanneer alles voorbij is en allemaal huis toe is.
en Susanna Leenis. Dankie, dankie vir Ben en sy vrou. Ons bid vir hulle. Ons bid dat hier vir haar waar sy gaan bly, God bewus sal maak. Haar bewus sal maak dat hy is die man van die weduwee. En hy is die pa van die wese. Ons buig voor die man bidding. Wat in ons hart nie opgekom het, hy sê die Bybel het hy voorbereid vir die wat hy lief het. Heer, hy wat die guns genoot hemel toe geneem het, hy sal ons nooit ons wat achterbly alleen los. Daarom dank ek hy kan haar en die hele familie net in die hande kom neersit en bid, Heer, dat hy meer as ooit vir hulle levende werkelijkheid sal ons aan. Bid hy daarvoor. In Jesus naam en ons uit mekaar het gaan, bewaar ons onder die kostbare bloed, onder die hand van beskerming, en ons sal die daarvoor eer en aanbid, in Jesus naam. Die genade van ons dierbare Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die trouwe opsoekende gemeenskap van sy dierbare wonderlijke Heilige Gees, wees en bly met die elke. Amen.